Ons gesels in hierdie reeks oor die huwelik en finansies. Nou, of jy pas getroud is en of jy al 'n leeftyd saam is, kan ons nooit ophou droom in ons huwelike nie. En as ons praat van drome in die huwelik, is daar baie keer ook finansies nodig juis om hierdie huwelik se drome te kan lewe. Maar voor ons hierby kom, moet ons ook kyk na die realiteit van die lewe en oor beplanning om dit vir mekaar moontlik te maak om aan te gaan wanneer daar krisisse is. Dit is nie meer so dat die man vir die huishouding sorg en vir die gesin sorg en die vrou maar net deel is daarvan nie. Toenemend is vroue se aandeel tot die huishouding en haar salaris in die huishouding net so belangrik soos 'n man se. Daarom is dit nie net nodig dat hy sorg vir sy gesin in tye van nood nie, maar sy moet ook sorg dat haar man versorg is en kan aangaan wanneer haar inkomste nie meer deel van die huishouding is nie. Hier is realiteite wat ons allemaal in gezicht staar. Het is niet altijd lekker om daar te denken, maar het is wel nodig. Waar begin hierdie type beplanning? Dit begin bij een analyse. One Life is een soe maatskapie wat een online analyse program beskikbaar het. Gaan kyk gerus op ons webwerf ook, naar soe een link. Wanneer hierdie analyse dan gedoen is, dan weet jy wat nodig is in tye van nood of ekstra behoefte of 'n krisis. En wanneer hierdie behoefte dan nou bepaal is, moet jy gaan kyk na die verskillende produkte wat beskikbaar is. En ook hier kan jy op ons webwerf www.intiem.co.za gaan kyk na hierdie verskillende produkte. Produkte gaan onder meer insluit dinge soos lewensversekering, begrafnispolisse, siekte en ongeskiktheid, alles wat jou kan tref, en dan is daar 'n inkomste wat nie noodwendig meer beskikbaar is nie. Hoe om jouself dan te beskerm teen so 'n situasie? Hier kan jy dan gaan kyk na hierdie verskillende produkte, sodat wanneer so 'n krisis tref, die gesin regtig sonder kommernisse kan aangaan. Te weet wat beskikbaar is, gaan bepaal weer jou behoefte, kyk wat jy kan bekostig, en doen daarvolgens wat die beste is vir julle, julle huwelik en julle gesin.